Môre, julle. Nou, ek is baie, baie, baie opgewonde vir vanoggend. Ons gaan Unie geboue toe en ons gaan loop vir Jesus. Nou, ek het nou klaar my plakate gemaak, al daai goedjies. Ek is baie, baie, baie opgewonde om vir julle wys. Hier is my een plakkaat. Asai. My ander maatjie, Janus Swanepoel, gaan saam met my march. En ek het vir hom ook 'n plakkaatjie gemaak. Ja. Dis my ander plakkaatjie. So ja. Ek is super opgewonde. Ek kan nie wag nie. Ons gaan 'n megafoon hê en ek en hy gaan altyd praat. Maar ja, hulle mag nie ons kerke vat nie. Ons staan vir die kerk. Die ANC kan nie vir ons sê wat ons moet doen by die kerk nie. En goed, en ja, vir die pastore wat nie vanoggend daar gaan wees nie, dis 'n jammerte. Hierdie is 'n baie, baie belangrike optog wat ons almal gaan hou. Juis om op te staan vir ons Christelike regte. Die ANC mag nie aan ons goed vat nie. Maar ja, ek hoop ek sien julle daarso. Ek is super opgewonde. Ja, so ek gaan nou klaarmaak en dan gaan ek dan is ek op pad. Ek is op pad. Oom Roy Strauss, ek is op pad. Ek is op pad. Ek's reg, ek's reg. Ek gaan nou eers bid en vir die Here verleiding vra. Maar ek is op pad. Ek sien julle daar. Lekker dag.